Yan, yeah. 6 August, yo. Ibas neto. Neto hobis. Ibas next conflict mini. Ons het niks gedoen nie. Niks. Niks. Wanneer my question is as binne dorpolis. Verstaan as ons moet hier violence is. Dit was normal, normal. Soos dit hier, so rustig soos dit, so was dit. Dit was net mense hier. Die skool was aan. Die skool het vir daai oggend nie. Dit was nie winkels was oop. Is dit? So, as 'n baie groot question maak rondom die gebeure van hierdie. Christopher did everything for us. We lacked nothing. Nothing, nothing. We lacked. I had everything going for me. He always told me, Shireen, my kinders is my hele lewe. And I decided that because they were their father's life, I wanted them to be my life. We at the Chatti Senior Secondary School where you first had your meeting discussing what to do next. Can you take us through what happened on that day and the days following? 15 July 1990 is hier die plek op Chatti Hoërskool waar die mense van die omgewing en extension 28, 31 en rest van die dele van Port Elizabeth en noordelijke areas bij elkaar gekomen. Dit was op een zondagmiddag, 2 uur. De vergadering was geroepen door de mensen zelf. Daar was voor die 15e in 1989 vele vergaderings. Nou, die 15e juli het die mensen ons als Chatti Action Committee een mandaat gegeven rondom hulle griewe op Chatti Schoolveld. Die gebied, onze dijkant gestaan is die executive en die mensen die hele plat hier zo bezit. Die eerste ding wat die mensen opgeroepen wordt, is dat aan een totale rent boycott in die noordelijke areas geroepen wordt. Onze hierdie griewe neergeskryf en dan het ons besluit op een datum. Nou was een datum besluit van die 6 augustus. Dat was op een maandagochtend. Dat was een normale dag. Die skole was, ons het niemand gesê hulle moet by die huis bly nie, al dit was normaal. Mense het werk toe gegaan, mense het skool toe gegaan. Dit was net die groot mense, ou mense, vrou mense wat by die huis gewees het, wat in sommige van die mansmense wat die vergadering. Maar die skool wat ons nou opstaan, Chatti het sommige vandag en hulle het aangesluit by die protesmaats. En die mensen van klein school het gekomen. Everybody was op strijd. Daai mensen het gekomen. Dat was baie mensen. Ons het die soort van mensen verwacht. Maar ik zal zeggen, die hele noordelijke areas mensen het gekomen. Naar hier. Omdat het een burning issue is. Mensen was evict. Dat ging niet om of wat die omstandigheden was niet. Maar die council is hulle intree met hulle blauwbrieven. En hulle kom evict. Mensen, dit was hartseer om te zien hoe word mensen in wiek. Niemand dit kon niks doen. Dit was oral, was chaos, oral. En dit was tens. Waar je gaan, waar nou mensen wat voor hulle wijze staan, staan en kijk wat gaan aan. Dit was een ondervinding wat de mens niet vir enige iemand anders kan beschrijven, terwijl die zelf daar was. You were the lensman in the thick of things. Ek het in Boysen Park gebly. En ek was 'n maand by die Evening Post gewees.
Ek het die 1 July begin werk by Event Post en ek dink dit was 'n maandagoggend gewees. Dit was 'n maandag. Ja. Dit was 'n maandagoggend gewees, kry ek 'n call. Ek moet nie stryd ry Stamford Road deur ry nie omdat die pad is toe, paai is toe, mense brand oral en gaan te kere. Toe ry ek agterom. En ek kom by die kantoor en dis waar ek nog vir Jack Cooper gekry het wat my senior was daai tyd. En Cliff Foster was ons nuusredakteur gewees. En Cliff het ons ingeroep en Cliff het gesê ons moet uitgaan en dit brand in die Northern Areas. Nadat ons van die rentoffice afgekom het, het ons Koolstraat afgekom, hier opgekom, om so deur leierskap en die mense die hele veld besit. Die leierskap en die mense adresseer haar van boe af en met die besprekings het ek gekyk en gesien, kom 3 Kaspers daar by die dorppoliskamp, kom hulle Burgenstraat af, Skoolstraat op, kom hulle tot op die veld, hulle die ingang, hy uitgang, afgeblokkeer, hierdie ene, afgeblokkeer, daar waar die witmure is, was die oude uitgang, en daar tussen die mense, die venster was nie so nie, was nog draad, mense daar deur, die Kaspers, ek het daar, ene die gestaan, die kaptein, ek het na hom toe gekom, en hom gesê, dat die vergadering is nog nie verby nie, en die gesê, ek gee 5 minute kans om die vergadering te verdaag, maar was 1, 2, 3, 4, 5, toe klap die skote. Hulle het my van haar afgeharkloop, die polis weer nie kom staan, my hier ingelei. Die hele veld was vol rook, soos die teerges geskiet gewees het. Die jeug het daar uit by Sonstraat die klippe oorgegooi. En die mense daar gelê, soos hulle wil uitharkloop aan het. Die groot vrouwmense, verwagtende vrouwens. Het was hier een mooi prentje om te aanskou nie. En ek is hier van en af, het hulle gery, achter Brittenkreise, het hulle gaan stilstaan. Daar van en af is ons haaipad, voorbij die polieskamp, terug Stroondale toe met my. Daar het hulle my aangehou, 3 dae. En jy nou na dit nou nie gebeur wat hier aangehou? Voor hier, hier was die tyerbrandery en winkels wat gebrande toe ek tronk toe gaan nie. Het was stil, dit was net die jeug en die polisie wat gebekleed het. Die middag, toe die eerste paar gevangenes kom, toe lig hulle my in, dat Bloemendaal brand. Ek was by die ou Waldorf in Durban rond, toe is daar een helikopter in die bokant, en die ouwens hang so uit die helikopter, weet sy die arme, sy kinder, die arme of die polisie was, staan en skiet so af na die ouwens toe, wat die ding afgebreken in die bottelstoor geloot het. Hulle skiet die ouwens, hulle weet die ouwens van die stralie goed, hulle breek het af, hulle gaan in die wink, in die bottelstoor, hulle drang die drank uit, en die ouwens skiet die van boaf. Mense daar geval, ek weet die wie is dood nie, want ek nog moet pad geef van my leven hier, so want het skiet die van boaf. Hulle het hom op van Vogel Terminus gekry. Dood leer. Dit was die evening pose hy tijd het gewees. Dit was die evening pose hy tijd het gewees. Toe kom, dit was die evening pose. Early een en die late een. Toe sal die vrou in die straat sê, sê die evening pose koop. Maar daar is like een beskrywing tussen my pa daarin. En toe was dat die evening pose lees. Dit is die beskrywing is, was my pa. Maar die hem wat hy aangehad het is, hy het net een mouw aan hy skaal, hy het net een mouw van die hem aan. Hy het nie een broek aan nie, hy het een skoen aan sy voet. In Helenville, mense is doodgeskiet, ons het een wit rok gekry by die saaies, en ons moes maar lyke wat ons kan kry in die Northern Areas. Opdeel, dit was nie een lekker print om te aanskou nie. Die
wat die regering het net geskiet. Die polisie is dat hier. Ek was daar in Wellenville. Ek in NACO, Northern Areas Youth Congress, saam met die NACC. Dat was niks lekker om te sien. Die polisie, sal ek sê, was baie trigger happy. Ek is jammer oor die besighede wat destroy is in hy dag of in hy week, gedurende die week. So ek weet nie, is dit die police informers wat die ding begin het of wat nie, of die mense nie. Ek dink is, die staat het iets mee te doen. Hy het informers wat tussen onze mense ook beweeg. Jy sien, ek dink dit kan ook, want ons het baie meetings gehou. Baie informers was in onze vergadering, sonder dat ons bewus was. Jy sien. En ek weet die staat het informers gehad. Hulle wil my dan omkoop in een blank check. Ek was gedreig, death threats gekry. Hy het dus nog landlijn. Jy sien. Ek was baie in hiding gaan. Nou nog, ek is baie security conscious. Jy sien, want mens trust. Jy sien.